sing daarvan, as ek hier so recht lees, is het Psalm 249 vir gesang. As hy gesang 249 verse 1 en dan daarna gesang 20 verse 1, 2 en 3. Staan vir die tweede gesang. Om nie te geleentheid gee vir elk en om ook rustig te word vir hierdie eredienst en ook te bid vir die omstandighede in ons land, ook vir die koue winter wat voor lê, maar ook vir elk een van u se geliefdes, familie, wat in hierdie tyd ook in versoekinge verkeer. Ons nou juist gehoor van afsterwe van 'n broer van die kerkraad, so ons dink ook aan hulle en ons dink aan hierdie tyd ook aan ons geliefdes. Kom ons word stil. Maar die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom, o ganse aarde.
genade, barmhartigheid en vrede swyg voor hom, o ganse aarde. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus Christus onze Here, deur die werking van die Heilige Gees. Geliefdes, kom ons sing saam en ons bring lof van die Here op hierdie koue môre en ons sing saam gesang 17. Sing saam gesang 17. Ons lees vanmorgen die wet uit Exodus 20, sing ons gesang 68 vers 1 en 3 as skuldbelydenis sonder enige verdere aankondiging. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slaafhuis uitgeleid. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slaafhuis uitgeleid. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy het heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou veg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het geheilig. Eer jou vader en jou moeder wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie.
geliefdes in ons Here Jesus Christus, aan allemaal wat met de ware berouw en oprechte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser, Jesus Christus van God, dat die toren en die straf van God op hom sal bly, solank hy in die sonde bly lewe. Ons lees in Romeine 8 vers 1 die volgende: Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. 8 vers 1 die volgende: Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Wat 'n voorreg is dit nie dan om ons enige ontwyfelbare geloof te bely in die driemaal heilige God nie. In verse 1 en 2. God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die Geliefdes, kom ons sit net so, dan word ons stil voor die Here. Ons almagtige Skepper Heer, wat is die mens dat U aan hom dink? En U van wie se heerlikheid ons in 'n groot mate kort kom. Here, U daal neer tot die mens en U verhewe hom tot net minder as 'n goddelike wese. Vader, ons bid om U leiding deur U Gees. Bid om U leiding deur U Gees. Wanneer ons uit U woord uit sal lees, Here, lei ons op U paaie. Leer ons U weg en leer ons om te vertrou. Here, ons kan dit alleen bid in die naam van die Here Jesus Christus, ons Here. Amen. En leer ons om te vertrou. Here, ons kan dit alleen bid in die naam van die Here Jesus Christus, ons Here. Amen. Geliefdes, ons voorlesing vanmôre is uit Psalm 25 en ons gaan daarvan die hele hoofstuk lees. Vergewing en bewaring. 'n Psalm van Dawid. Tot U, o Here, hef ek my siel op. My God, op U vertrou ek. Laat my nie beskaam staan nie. Laat my vyande oor my nie juig nie. Al wat U verwag, sal nie beskaam staan nie. Hulle sal beskaam staan wat troueloos handel sonder oorsaak.
Here, maak my U weer bekend, leer my U paaie, lei my in U waarheid en leer my, want U is die God van my heil. U verwag ek die hele dag. Dink, Here, aan U barmhartigheid en U goedertierenhede, want die is van ewigheid af. Dink nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie. Dink aan my na U goedertierenheid dinge nie. Dink aan my na U goedertierenheid om U goedheid ontwil, o Here. Die Here is goed en reg. Daarom sal hy sondaars leer aangaande die weg. Hy sal die ootmoediges lei in die reg en die ootmoediges sy weg leer. Al die paaie van die Here is goed. Om U naam ontwil, Here, vergeef my ongeregtigheid, want het is groot. Wie toch is die man wat die Here vrees? Hy sal hom leer aangaande die weg wat hy moet kies. Hy self sal vernag in die goeie en sy nageslag sal die land besit. Die verborgenheid van die Here is vir die wat hom vrees en sy verbond om hulle dit bekend te maak. My oë is altyd deur op die Here, want hy sal my voete uit die net uitlei. Wend U tot my en wees my genadig, want ek is eensaam en elendig. Die benoudhede van my hart is wyd uitgestrek. Lei my uit my angste. Aanskou my elende en my moeite en vergeef al my sondes. Aanskou my vyande, want hulle is talryk en hulle haat my met 'n gewelddadige haat. Bewaar my siel en red my. Laat my nie beskaam staan nie, want by U skuil ek. Laat vroomheid en opregtheid my bewaar, want U verwag ek. O God, verlos Israel uit al sy benoudhede. Tot sover uit die woord van die Here. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, dink U vir 'n oomblik in. 'N soldaat bevind hom in 'n mynveld, vol landmyne. Maar dis 'n paar tree van hom af staan 'n offisier wat presies weet waar hierdie landmyne gestel is. Hy sê vir die soldaat om na hom te kyk, na hom te luister, sodat hy hom kan beduie presies waar hom te trap. Hierdie kom. Hy weet by homself nie of vorentoe of agtertoe die regte pad uit hierdie mynveld is nie. Hy moet sy oë gerig hou op die persoon wat hom hier uitlei. Die psalmdigter wat hierdie psalm geskryf het, kom tot die besef dat hy op 'n doodloop. Hy moet sy oë gerig hou op die persoon wat hom hier uitlei. Op ons lewenspad gebeur dit dikwels dat ons onsself in dieselfde situasies bevind. Daar kom 'n punt in ons lewe dat ons nie weet hoe om uit hierdie doodloopsituasie te kom nie. In Psalm 25 sing die psalmdigter van sy vertroue in die troue verbondsgod. Daarom gaan ons aangaande hierdie psalm na drie punte kyk. Die eerste punt wat ons nou gaan kyk is die doodlooppad waarop ons onsself bevind. Tweedens, na hoe om van jou doodlooppad af te kom. En laastens, na hoe die Here se pad lyk. So kom ons kyk eerstens, die doodloopsituasie van die psalmdigter is eie aan situasies waarin die gelowige homself ook dikwels bevind. Ons moet verstaan dat die samelewing van die digter in daardie tyd ook op 'n spesifieke wyse ingestel was. Vir hulle het eer 'n groot rol gespeel. Veral die verkryging daarvan en die verlies daarvan, deur byvoorbeeld 'n skande soos egbreek en bloedskande, moord en enige vorm gebreek en bloedskande, moord en enige vorm van ongehoorsaamheid aan God se wil. Nou Dawid was
een van die min konings van Israël wat in het theocratische koninkrijk gegloeid, het, een wat ingestel was volgens die verordeningen van die Heere, een waar vermijding van skaamte en die verkrijging van eer een belangrijke rol, en dus ook in hierdie psalm. Die doodlooppad waarop die psalmdichter homself bevindt, bestaan uit verskeie dinge, maar ons kan sê dat dit bestaan uit sy ongehoorzaamheid en sy talrijke sondes. Vijande het wat hom gewelddadig haat. Hierdie vijande handel dus ook troueloos teenoor God. Om dit meer praktisch ook van toepassing te maken op ons leven, kan ons soos die psalmdichter ons hand in eie boezem steek. En op een persoonlijke vlak moet ek en u soos, om dit meer praktisch ook van toepassing te maken op ons leven, kan ons soos die psalmdichter ons hand in eie boezem steek. En op een persoonlijke vlak moet ek en u soos die psalmdichter skaam word, as ons eerlijk is oor die hoeveelheid kere wat ons die naam van God een oneer aangedoen het. En ons is nou een paar weken na Christus' opstanding en sy kruisiging op pad na sy hemelvaart toe, maar as ons onszelf indink, dan moet ons eerlijk wees, vooral in hierdie tyd na Christus' opstanding, dan kan ons en is ons geneig om soos die disciples te vraag, maar wat nou te maak? En so is ons geneig om ons vertrouwen op wereldse, aardse dinge te plaas, eerder as op die soevereine Heer. Ek dink as ons eerlijk is, dan besef ons nie noodwendig altyd wat die woordjie soeverein beteken. Dit beteken, ek hoef my nie te betrou bly aan die Skepper wat hemel en aarde gemaak het, wat anders as ons trou bly tot in ewigheid, want hy regeer. Nie meer die dood nie, nie meer COVID-19 nie, as hy in die lewe al regeer het, ook nie ons president nie, ook nie ons bankstate nie. Is niks anders as een skande, broers en sisters. Wanneer ons kyk na die gemeenskaplike vlak van skande of een oneer aan God, dan kyk ons in ons kerk en ons kyk na ons gemeenskappe, ons kyk na ons kerkverbandse partijskappe, inter een oneer aan God, dan kyk ons in ons kerk en ons kyk na ons gemeenskappe, ons kyk na ons kerkverbandse partijskappe, interkerkelijke toes, in soveel gemeentes, die tekort aan kerkbywoning, in soveel meer, maar ook vooral daar waar u werk, en in soveel gemeentes, die tekort aan kerkbywoning, in soveel meer, maar ook vooral daar waar u werk, en school gaan. Hoeveel keer, geliefdes, volg ons nie ons eie koppe nie? Hoeveel keer neem ons besluite wat ons eie saak bevoordeel, teenoor die nadeel van iemand anders? Ons is een gemeenskap van die heiliges en ons het dus bely in die 12 artikels, maar ons optrede bewys soms net die teenoorgestelde. Dit wys dat ons een gemeenskap van skande is. En dan kan ons kant en Eva weer die skuld op die slang, maar dis weer vir ons maklik omrede soveel mense betrokke is by ons doodloopsituasie. Maar die gevaar bestaan echter dat ons vir ander mense die skuld wil gee vir die situasie waarin ons onsself bevind. Eerder as wat ons werkelijk waar hand in eie boezem sal steek. Die digter het besef dat het nie net vanweë ander mense se ontrou en haat is dat hy homself in hierdie ellendige situasie bevind. Daarom noem hy die sondes van sy homself bevind. Hy noem dit omrede hy in skaamte verkeer as gevolg daarvan. Want hier die troueloosheid van hom, met ander woorde, sy sonde is besig om hom in 'n oneer te bring voor sy eie mense, maar ook voor God. In vers 7 lees ons, bid hy oortredinge nie. Hy weet ook dat hy gesondig het en dat hy vergifnis van hierdie sonde nodig het. Is dit nie maar dikwels die geval dat ons eie onverantwoordelike optrede en eie ontrou ons in sulke situasies laat beland nie? Uit die aard van die saak, sulke situasies laat beland nie. Uit die aard van die saak, gaan daar mense betrokke wees by die doodlooppad.
wat het voor ons moeilijk maakt. Dit is so. Het voelt gewoonlijk of niemand enige begrip voor mij het nie. Ik voel alleen, ik maak. Dit is so. Het voelt gewoonlijk of niemand enige begrip voor mij het nie. Ik voel alleen, ik voel angstig. Ik voel ellendig. Die vraag is echter of net ander mense vir my situasie geblameer kan word. Of net ander mense vir my situasie geblameer kan word. Wanneer ek op 'n doodlooppad kom, moet ek ook baie ernstig selfondersoek doen en opreg na my eie optrede kyk. Hoe om uit hierdie doodloop situasie, geliefdes, die wonderlike daarvan om 'n kind van die Here te wees, is om te besef dat het hoegenaamd nie vir ons self moontlik is om onszelf uit hierdie ellendige situasie te bevry nie. Die psalmdigter het tot die besef gekom dat hy nie self uit hierdie doodlooppad kan kom nie. Hierdie doodlooppad kan kom nie. Wat doen hy dan? Geliefdes, hy vestig sy oë gelowig op die troue verbondsgod. En hoe doen hy dit? Hy bid tot die Here. Gebed staan dus sentraal en speel een centrale rol in die oplossing. Het sluit ook met een gebed af. Eindelijk is die psalm in sy geheel een groot gebed. Ons lees bijvoorbeeld, tot u, o Here, hef ek my siel op. Hy weet dat het net God is wat vir hom verlossing bied. Die apostel Petrus skryf dan ook dat ons op hom moet werk. As ons gesê het, die psalm is een groot gebed, wat bid die psalmdichter dan in psalm 25? Eerstens bid hy om vergifnis van sonde, en ons sien dit ook in die titel, kan een mens maar sê, vir psalm 25, vergewing en bewaring. In vers 7 lees ons die volgende, denk nie aan die sondes van my jonkheid en aan my oortredinge nie, denk aan my na u goedertierenheid, om u goedheid ontwil, o Heere. In vers 11, want dit is groot. En in vers 18, aanskou my ellende en my moeite, en vergeef al my sondes. Wanneer ek en u besef, dat ons ook deel van hierdie skuld, van die doodlooppad dra, kan dit makkelijk gebeur, dat ons verder skaam word, dat ons ook deel van hierdie skuld, van die doodlooppad dra, kan dit makkelijk gebeur, dat ons verder skaam word, en selfs by selfverwyt vassteek. Maar as kinders van die Here, kan ons weer daar een manier is, om van ons skuld ontslae te raak. Ons hoef nie in skaamte te vergaan nie, maar as kinders van die Here, kan ons weer daar een manier is, om van ons skuld ontslae te raak. Ons hoef nie in skaamte te vergaan nie. Jesus Christus het my en u skande op hom geneem. Vergifnis van sonde is moontlik. En ons lees dit in een van die elemente, of ons sê dit in die genadeverkondiging. En ons lees dit gereeld. 1 Johannes 1 vers 9. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Tweedens bid hy dat die Here hom sal leer, sodat hy op die Here, broer en sister, dit moet dus duidelik onderskei word tussen my pad en die Here se pad. Ons paaie of ons troueloosheid is geneig om ons in 'n skande te plaas voor die Here. Maar die pad van die Here is eg. En wanneer daar gewandel word op daardie pad, word gesing eer alom digter besef dat hy op die verkeerde pad is. En rakende die vorige opmerking dat wanneer daar op die Here se pad gewandel sal word, sal daar gesing word, Ere aan God, die Heer van alle Here, dan denk ek onmiddellik aan 'n opmerking wat Abraham Kuyper gemaak het, dat daar selfs nie 'n dag kan sê, maar hier die stukkie grond is myne. Hy is waarlik die Heer van alle Here. Soos die psalmdigter besef het, dat hy op die verkeerde pad is, besef hy ook dat hier die pad doodloop. Hy moet vinnig van paaie wissel en op 'n oom om uit hierdie doodloop situasie te kom nie. Hy kan nie vorentoe nie. Hy kan nie agtertoe nie.
Hy kan nie links of rechts uitwijk nie. Daarom vraag hy dat die Heere hom uit hierdie situasie sal lei. Hy vraag Heere, maak my u weer bekend. Maak my u weer bekend. Leer my u paaie. Herhaal dit. Leer my u paaie. Lei my in u waarheid en leer my. Sy versoek dat die Heere hom sal bring op die Heere se paaie, gaan met 'n hartelike vertroue. Bring op die Heere se paaie, gaan met 'n hartelike vertroue gepaard, dat die Heere ook sy gebed dus sal verhoor. Hy bid dus deur geloof. Daarom sê hy, die Heere is goed en reg, daarom sal hy sondaars leer aangaande die weg, en luister mooi, hy sal die ootmoediges leer aangaande die weg, en luister mooi, hy sal die ootmoediges lei in die reg, en die ootmoediges sy weg leer, hy sal hom leer aangaande die weg, wat hy moet kies. En hierdie sal, geliefdes, is dus uit geloof en nie uit voorskrif of uit voorskryf nie. Wanneer ek en u ook ons skaamte, skande en ons skuld voor die Here bekend gemaak het, kan ons hom vra om ons uit ons penarie te lei, want dit is precies die situasie waarin ons onsself vandag bevind. 'N penarie. Here na ons versoek sal luister nie. Hy is die goeie God van groot genade. Kyk, hy staan echter gereed om ons die weg van verlossing aan te dui. Die padkaart van verlossing is in sy hand. Hy wys ons hoe ons op sy pad kan om die ontvangs van daardie padkaart te vier in die afgelope paar weke en ook in die weke wat vorentoe kom. In die kruisiging, die opstanding en die hemelvaart van die Heere Jesus Christus. Ons kyk laastens na hoe die Heere se pad lyk. Om op die Heere se pad bid, dat hy sy pad vir ons sal leer, die eerste wat ons van sy pad leer is, dat het toch 'n verbondspad is. Daar staan, dink aan my na u goedertierenheid, om u goedheid ontwil, o Heere, al die paaie van die Heere is goedertierenheid en trou, vir die wat sy verbond en sy getuienisse bewys. Ook sentraal staan om van die doodlooppad af te kom. Die verbond waarvan hier ter sprake is, is die verbond wat die Heere met Israel gesluit het op Sinaï, en daardoor herinner hy hulle ook, dat hy hulle uit Egipte land uitgelei het, uit die slawehuis, en dat hulle dus sy gebooie moet bewaar. Maar ons lewe in vandagse tyd, en ons weet dat Christus Jesus die verbond kom vernuwe het, maar om hierdie situasie by die een uit te bring, konfronteer dit ons toch met 'n nuwe vraag. En die vraag loop so. Neem die feit dat Christus daardie verbond kom vernuwe het, deur aan die kruishout te hang en daardoor ons weg tot die Vader geword het, my en jou verantwoordelikheid weg om sy gebooie te bewaar. Christus se doop as vervulling van die verbond is bewyse dat God getrou bly aan dit wat hy beloof het. Maar enige verbond het egter ook twee kante, ook wat betref die verbondseienskappe waarvan ons vroeër gelees het, namelijk goedertierenheid, goedheid en trou. Ek en u weet dat God getrou is, maar ons moet besef dat hierdie getrouheid nie 'n eenrigtingstraat is nie. Ons kan nie net getrouheid wil verwag nie. Omdat ons in 'n verbondsverhouding met die Here staan, moet die verbondseienskappe ook vanuit ons lewe uitstraal, soos die Here Jesus self in Matteus 7 vers 7 gesê het. Sodra elke boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. In Psalm 25 kry ons dus ook met 'n gebed te doen, waar die psalmdigter ook bid, dat die Here hom sal help om ook hierdie eienskappe te vertoon in sy onderhouding van die verbondsvoorskrifte. Ons vra om in ons eie harte sy goedertierenheid, sy goedheid en sy trou te laat posvat.
hier die pad vra vir my as gelowige, hoe kan ek my pad suiwer hou? Want geliefdes, dit is weens ons ontrou, dit raad beland. Paulus skryf aan die broeder Timotheus in 2 Timotheus 2 vers 13, as ons ontrou is, hy bly getrou, hy kan homself nie verloon nie. Die psalmdigter besef, dat die Here absoluut getrou bly aan sy verbond. Daarom bid hy dat die Here hom sal help, dat vroomheid en opregtheid hom sal bewaar. Hy bid, laat vroomheid en opregtheid my bewaar, want u verwag ek. Maar die keuse om op hierdie pad te loop, is nie 'n keuse vir grootpraterige vrywilligers nie. Want hulle sal eers sê, ek kies die Here. Ek kies die Here. Maar die keuse om op die Here se pad te loop, is 'n keuse wat in ons harte gewerk word. Ons moet bid dat die Here ons sal vul met sy Gees en ons harte van klip vervang met harte. Ons moet bid dat die Here ons sal vul met sy Gees en ons harte van klip vervang met harte van vlees. Esegiël 36 vers 26 tot 27 lees ons volg. En die Here sê, en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste. Geel 36 vers 26 tot 27 lees ons volg. En die Here sê, en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle besettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Geliefdes, ten slotte, om op die Here se pad te wees, is om die Here se gebooie te bewaar, sodat ons daarin die Here nie oneer sal doen nie, maar om jy sal vereer. Hierdie gedagte word in die Nuwe Testament bevestig in 1 Johannes 2 vers 3 en 4. Dit lees, en hieraan weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê, ek ken hom en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leenaar en in hom is die waarheid nie. Om op die Here se pad te wees, is om sekuriteit te hê oor ons omstandighede. Maak nie saak hoe ons vrese is, hoe groot ons vrese is nie. Amen. Kom ons bid saam. Kom digter, tot u o Here hef ons ons siele op, want u verwag ons. Here, wanneer ons hier vergader en saam is as gemeente, kudde van die Here Jesus Christus, dan kan ons nie anders dink dat 'n skaap sy herder, verwag nie. Ja, Here, daar waar 'n verlore skaap uit die hekke dwaal, daar waar die verlore skaap weg van die weiding dwaal, roep u hulle terug. Daarom bid ons ook, Here, lei ons aangaande die weg en leer ons. Here, want ons moet eerlik wees, ons is geneig om te dwaal, ons is geneig om in ons swakheid nie op u te vertrou nie. Here, maar ons het 'n belofte, ons het die belofte gekry in Jesus Christus, dat u o Here getrou bly aan u beloftes. En dan dink ons aan die woorde van die Here Jesus. Ja, Here, daar is slegs nie een wat u vir my gegee het, wat ek verloor het nie. Almagtige God, Here Jesus, ja, Here, daar is slegs nie een wat u vir my gegee het, wat ek verloor het nie. Almagtige God, ons bid en ons vra, wees met hierdie gemeente, wie ten sy doen en late. Ja, Here, in ons kerkverband hoor ons van kerke wat al hoe kleiner en kleiner word, maar daar is toch hoop. Ja, Here, want daar is ook kerke wat opgerig word, gebou word. Ja, al is ons nie meerderheid nie. Weet ons dat geen lig of geen donkerte die lig kan oorweldig.
Heer, ons kom met alle afhankelijkheid naar U toe. En ons vraag, wees met ons in hierdie rest van die week. Wees met ons in die week wat voorlê. Ook met elke familie, met elke gezin se doen en late. En bring ons weer veilig terug naar U woning, waar ons kan sê, Heere, ons verwag U, waar ons ook ons siele naar U kan ophef. Ons bid het in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Almagtige God en Hemelse Vader, Heere, ons weet, U gee en U neem. Heere, ons gebed vanmôre is dat U hier die liefdegawes ook sal gebruik tot eer en verheerliking van U naam en tot opbou van U koninkryk, dat dit saad sal spruit vir U. Heere, ons gebed vanmôre is dat U hier die liefdegawes ook sal gebruik tot eer en verheerliking van U naam en tot opbou van U koninkryk, dat dit saad sal spruit vir U koninkryk om te blom, ja Heere, te blom, vir die grote God wat U nie is nie. In alle dank, Heere, te blom, vir die grote God wat U nie is nie. In alle dankbaarheid, Heere, bid ons. Amen. Geliefdes, ons antwoord op die prediking is Psalm 25 en ons sing daarvan vers 1 en 2, hartlik saam. Kom ons by die seën van die Here toe. Die genade van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle almal. Amen.